Goedemorgen vrienden, dit is die 21ste Augustus, 2021 en mijn naam is Pieter van den Merwe. Ek verwelkom allemaal van jullie wat luister. Ek het nie hierdie snaakse hemp aan omdat ek nou sekte is nie. Dit is die embleempie wat ons gebruik op YouTube, die weg. So die van u wat belangstel hierin kan gerus gaan kyk daarna. Ek hoop het gaan goed met jullie allemaal. Ons woon in interessante tye en ja, aan al die kante ook wat gezondheid betreft. So ek vertrou allemaal van jullie is gezond en mag die Here sy hande hou oor allemaal van jullie. Ons thema bly die wederkoms en vandag sin is nou nie per se wederkoms nie, maar ons daar is raakpunte en ons gaan kyk daarna en ons vertrou die Here dat ook dit wat ons met mekaar sê, dat mense meer verstaan. Kom ons bid net saam voor ons begin. Here, ek prys u vir die wonderlike voorreg dat ons hier kan sit vanmôre met die woord, met 'n klomp kennis, dat ons kan sit met die media wat vir ons inligting gee en dat ons al hierdie goed kan saamplaas en net sien hoe u in beheer bly. Ons prys u naam daarvoor. Here, ons praat oor 'n baie hartseer storie, 'n ding wat in baie mense se lewe dramatiese gevolge bring en ek bid sommer net vir wysheid. Bid ook Here as die mense kyk wat u nog nie dien nie of nog nie regtig 'n besluit vir u gemaak het nie, Here, dat hierdie geselsie mense sal aanspoor om 'n keuse te maak vir Jesus Christus. Ons vra dit met al die erns van ons hart in die naam van Jesus. Amen. Vriende, ons het verlede week het ek 'n gesprekkie gehad oor die politieke en die staatkundige situasie in Afghanistan. As ons van buite af kyk, is dit 'n hele klomp chaos en dit is maar min of meer die agtergrond waar teenoor ons daardie gesprekkie gehad het. Ons moet onthou, dis nie net Amerika wat daar betrokke is nie, maar ook NAVO-lande, ander NAVO-lande. Maar die Here het die afgelope week vir my regtig op my hart gelê, daar's nog 'n saak waaroor ons moet praat in Afghanistan en dit is die vervolgde kerk. Ons gaan vandag daarop fokus. Nou, ek het drie bronne, want die een is die woord van die Here, dis altyd die woord van die Here, ons sluit daarmee af. Tweede bron is 'n dierbare kennis vriend van my, ek gaan nou maar sommer sê die informant, want ek mag nie sy naam noem nie en ek kan nie sy naam noem nie, wat fisies daar betrokke was, hele paar keer daar was, dis al wat ek daaroor gaan sê. Die derde informbron is 'n gesprek wat ek gehoor het tussen 'n Amerikaner, wat ek ook nie sy naam gaan noem nie, en 'n dame in Afghanistan, hy het met haar daar, terwyl sy daar is gepraat, en dit was vir my 'n baie besonderse ervaring om na hulle te luister. Nou, weer een steeds ter agtergrond, ons moet onthou, toe Amerika en NAVO in Afghanistan was daar klomp projekte aan die gang. Daar was opvoedkundige projekte, landbouprojekte, daar was sosiale projekte, armoedeverligting, gesondheidsprojekte ensovoorts. En hierdie projekte het 'n voertuig geword, nie altyd nie, oral nie, maar vir baie organisasies of mense wat betrokke is, om die evangelie nader te bring aan die mense. Dit bly 'n fanatieke moslimland. So jy mag nie sommer net praat oor Jesus Christus nie, maar hierdie projekte het die deur oopgemaak dat mense ook by die evangelie kon uitkom en die evangelie onder onderlangs gebring was en 'n kerk gegroei het as gevolg daarvan. So daarvoor prys ons die Here. Vriende, ek het nou begin met die gesprek wat ek gehoor het oor tussen die Amerikaner en die Afghaanse dame. Geen name word genoem nie, en dit het my informant, ek noem nou maar die, my kennis noem ek nou maar die informant, want ek kan ook nie sy naam gebruik nie. Het het so onder my hart gedruk hoe gevaarlik het is om detail oor die lig te gee, veral name en plekname ensovoorts. So ek gaan nou nie dit doen nie. Vanuit hulle uit gesprek, ne, het 'n klomp feite uitgekom. Die een is, en ek het dit ook by my informant gekry, dat dit die tweede grootste groeiende kerk is, wat ek bedoel by ondergrondse kerk, ne, in die wêreld, en dit is naas Iran. Dit beteken nie dat dit 'n groot kerk is met baie lidmate nie, dit is 'n klein kerkie met min lidmate, maar die groei word min of meer geskat op 20% per jaar, as mense uit hierdie gesprekke dit kan aflei, en dit is vanuit 'n basis wat baie klein was, maar hy groei teen hierdie persentasie. Ons moet nooit vergeet nie, dit bly 'n verdrukte kerk, hy is die land is geslote
vir die evangelie. Maar nou het hierdie opmerking ook gekom uit daardie gesprek uit, en dit is juist dit, die land is gesloten vir die evangelie, maar nie vir die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees het nie grense nie. En as die Heilige Gees kom mense tot bekering. En vrienden, ek weet, en ons weet, so kerk kan nie oorleef, sonder die teenwoordigheid van die Heilige Gees nie. Die Heilige Gees woon in sy kinders, in die kinders van die Here, en die Heilige Gees lei vir ons allemaal. Nou, hierdie dame waar met wie ek gepraat het, joh, sy het vir my so, ek het bewonder haar so vir haar ongelooflike vrymoedigheid waarmee sy praat. Haar naam word genoem daar, en ek dink dit is 'n bietjie onverantwoordelik, daarom ga ek het nie herhaal nie. Maar sy noem die volgende, wat sy beskou as die grootste gevaar van die kerk daar, en dit is vrees. Nou, verstaan een mens, die mense leef in absolute vrees. Ek gaan net een bietjie meer sê oor hulle situasie. Maar dat vrees kan bepaal dat mense terugkruip in hulle dop, nummer 1, of nummer 2, goed laat doen wat hulle nie moes gedoen het nie, en dat dit die evangelie in 'n sin demp. En ek dink dis wat sy probeer sê het. Hier in die weste ken ons nie mense wat martelare is nie, so mense het geen begrip vir wat daar aangaan en in hulle gees, in terme van vrees, in hulle gees lewe nie. Nou, sy praat met die grootste oortuiging en met die grootste vrymoedigheid, en sy bring ook, jy weet, hierdie ding van lewe aflê vir my, soos die Here Jesus gesê het, en sy is eintlik vir ons allemaal, dink ek, 'n ongelooflike voorbeeld van wat daar goed wat ook in die gesprek uitgekom het, is hierdie geweldige hoeveelheid drome en gesigte wat die Here Jesus fisies aan mense verskyn in daai land. Nou, hulle praat nie van Jesus nie, want ek glo dit kom vanuit die agtergrond dat jy nie Jesus se naam mag gebruik nie. So hulle praat van die man in wit klere, the man in white, of die man in blink wit klere, word ook genoem. Hierdie goed gebeur letterlik in daardie, en nie net in daardie land nie, maar ook in ander moslimlande. En ek het al hoeveel getuienisse daarvan gehoor, en baie duisende mense het uiteindelik al, as gevolg van hierdie drome, tot bekering gekom. Nou sê ek nie, daar was duisende drome nie. Wat ek wel sê is dat 'n droom aan 'n strategiese persoon baie keer uitloop op die bekering van baie mense. Dit is inderdaad van die saak die enigste manier wat die evangelie versprei word nie. Hy word ook, jy weet, van mond tot mond getuienisse, soos die woord het van ons verwag. Nou, hierdie vroukie het ook 2 Korintiërs 4 vers 17 gelees, ek lees het vir u, ons swaar kry in hierdie lewe is maar geringe gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid, wat alles verreweg oortref, en wat ewig bly. Vriende, die hele ding, of 'n beginsel wat sy ook aan noem, is dat ons nie hier behoort nie, ek gaan dit net toe in my afsluiting meer daaroor sê. So dit wat hierdie gesprek betref. Vriende, die tweede gesprek wat ek gehad het, was dan nou met hierdie kennis van my, en ek wil net so paar klompie inligting uithaal wat, jy weet, in daardie gesprek uitgekom het. Die kardinale ding, sentraal, wat ek nooit, wat op my op so 'n indruk gehad het, en wat ek, jy weet, onderliggend van al ons gesels, moet ons dit onthou. En dit is die gevaar daarvan, dat hier inligting uitkom, wat mense se lewens kan beïnvloed. Niemand kan vir niemand vertrou in daardie land nie. Daar is mans wie se vrouens nie weet hulle is kinders van die Here, daar is vrouens wat mans nie weet hulle vrouens is kinders van die Here nie. As kinders wie se ouers het nie weet nie, en omgekeer, en so kan ons aanhou. So, die Christelike geloof in daardie moslimland bly 'n kriminele oortreding. Dan is daar oral spioene. Nou, gewone mens, dis nie amptelik aangestelde spioene nie, dis net in hulle in, hulle word groot daarmee, dat jy maar moet oorhandig name van mense wat jy agterkom wat Jesus Christus bely, en dit kan selfs jou eie naaste familie, het kan jou vrou, het kan jou man, het kan jou kinders wees, het kan jou ouers wees. Vriende, hy sê so mooi, dat in daardie land kry jy regtig die fisiese ervaring van wat dit is waar lig en duisternis by mekaar is. En ek verstaan, tenminste ek verstaan dit nie, maar as jy in daai situasie is, dan verstaan jy dit soveel beter. Die ander ding wat hy aan mekaar ook
jy weet, bevestig is die hele ding dat terwyl die Amerikaners en die Europeërs daar was, dat het een bietjie veiliger was vir gelowiges, maar nou dat hulle uit is en die Taliban oorneem, is het een absolute ander situasie wat een mens geen idee het wat weet uiteindelik hier gaan gebeur nie. Ons bly kinders van die Here, dit bly ons broers en susters in die Here en nooit ophou om vir hulle te bid nie. Ek vervolg met 'n mooi story wat hierdie man vir my vertel het en ek vertel dit omdat die stories in daardie land almal dramatiese stories is. Daar mag wees dat mense, jy weet, een normale manier het van by die Here Jesus uitkom, net uitroep na hom, hy verskyn aan hulle of uit 'n droom of wat ook al. Maar as baie dramatiese stories. Allemaal is nou ook so dramatisch. Hier kom ek vertel hierdie een vir u. Dis 'n storie wat hy my vertel het van 'n man wat hy persoonlik self ken, so hy het self ervaring en kennis van hierdie ou wat met hierdie, jy weet, op die manier wat dit met hierdie ou gebeur het. Hy beskryf die ou as 'n ou met 'n kort lont, so hy het 'n baie kwaai meer gehaard. Hy was in 'n huwelik met 'n vrou en het hierdie woede of die woede uitgehaal op hierdie vrou en haar feitelik daagliks geslaan. So kom hy in kontak met Christene, uiteindelik kom hy by die Here Jesus uit en hy word 'n Christen. Sy vrou weet van niks, sy mag nie weet nie. Dis die situasie, sy mag nie weet nie. Toe gaan hy na wat nou genoem word iets soos 'n opleidingssessie waar dit jy by die saamkom van gelowiges, daar word oor jy weet onderwerpe gepraat rondom die Bybel, onder andere oor die familie. Die man kom terug, sy vrou weet nie waar hy was nie. En skielik slaan hy haar nou nie meer nie. Nou vir haar is dit 'n geweldige ding. Ons moet onthou, hulle woon in 'n moslimland waar veel wywery nou nie snaaks is nie. En dis haar eerste gedagte, my man het 'n ander vrou. Dis 'n vrou, uiteindelik. Nou erken hy dit in haar, dat hy die Here Jesus aangeneem het, dat hy 'n Christen is. Sy vrou sien dit, en omdat sy die verandering in hom sien het, sy hierdie begeerte, maar dan moet dit, dan wil sy ook 'n Christen wees. En sy aanvaar die Here Jesus op die plek, sy is gedoop, en vandag speel sy 'n leiersrol onder vrouens in haar omgeving, 'n besonderse, jy weet, werking van die Heilige Gees, en sy haar klem is in elk geval altyd nie, in elk geval nie, maar juis op wedewees, dit is waar die Here haar vandag vanjaar baie gebruik, of tans baie gebruik. Vriende, om swaar te kry as 'n Christen, is in ons sogenaamde vrye weste, ons ken dit nie, ons ken dit nie regtig nie. Ja, ons gaan deur goed, ons gaan deur hartseer, ons gaan deur droogtes, soos ons hier in ons eie situasie. Ons gaan hier en daar deur oorlogssituasies, ons, daar is goed wat gebeur, wat vir ons laat swaar kry. Stadig aan is die, jy weet, die kettings besig om nouer te raak, ons mag nie sommer meer in skole die evangelie bring nie, ons mag nie, kerke mag, as gevolg van COVID ook net nie meer by mekaar kom, sommer net nie, al sulke goed. Dit is maar goed wat aan die einde gebeur, en is goed wat nouer gaan raak, en erger gaan word. Ons weet nie wat vorentoe gaan gebeur nie, ons weet net, ons het nog 'n vryheid, en is eintlik 'n wonderlike vryheid, wat die Here vir ons gee, glo ek, sodat ons in hierdie tye wat gebruik ook, om sy naam groot te maak, en die evangelie van Jesus Christus te bring. Vriende, ek wil so 'n stukkie lees uit 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 30. Ek kan dit gaan lees. Dit is waar Paulus vertel vir ander wat al met in sy lewe gebeur het. En onthou, hy het waarlik, jy weet, verdrukking en lyding gesmaak. Hy is uiteindelik ook doodgemaak. Hy sê, so 5 maal het ek van die Jode die gebruikelike straf van 39 houwe gekry, dis vers 24. 3 maal het ek lyfstraf gekry, 1 maal is ek met klippe gegooi, 3 maal het ek skipbreek gelei, 1 maal het ek 'n dag en 'n nag op die op see deurgebring. Daar is soveel goed wat hier staan, vriende, ons kan, jy kan asseblief hierdie ding gaan lees. Dan sê hy in vers 28, behalwe dit alles was daar nog die daaglikse bekommernis, die besorgdheid oor al die gemeentes. Hy is 'n leier, hy het mense na die Here Jesus gebring, hy het gemeentes gestig, hy het dit ook nog by. Vriende, die beginsel in die woord is dat ons verdrukking gaan hê, dat ons nie net fisiese verdrukking nie, maar ook geestelike verdrukking. Ek dink van die grootste verdrukkings deesdae is die in die kerk self, die afdwaal van die kerk van die waarheid af en die misleiding waarvoor soveel keer in die woord
die Here ons waarsku. 2 Timoteus 3 vers 1 sê, dit moet jy weet, in die laaste dae sal daar swaarkye kom, dit is 'n gegewe. Ek gaan... Vriende, ek sluit af met 6 wat ek nou sommer noem opsommings, of jy weet goed waar, conclusies waar toe mens kom as jy na hierdie goed kyk. Ek gaan baie vinnig daardeur, het gaan nie tyd, baie tyd neem, so hy asseblief geduld met my. Die eerste conclusie of opsomming wat ek wil noem, is dat, en ek verwys terug na wat ons 2 of 3 weke gedoen het, toe ons behandel het Romeine 9, 10 en 11. En ek het spesifiek verwys na Romeine 11 vers 25, waar daar staan dat die verharding het tot 'n deel van Israel gekom en duur totdat die volle getal uit die heidene nasies in die koninkryk ingegaan het. So daar is 'n verharding oor Israel. In gedurende hierdie verharding, ons sien dit nou, kom mense uit die heidene nasies tot bekering. En die punt wat ek hier wil maak, daar is 'n volle getal. En hierdie volle getal het Jesus Christus in sy grootheid en in sy almag bepaal. Hierdie volle getal moet uit al die nasies kom. Hier word spesifiek genoem die heidene nasies. En dit sluit uit die aard van die saak ook Afghanistan in. So kom ons bid as kinders van die Here dat die volle getal uit daar uitkom. Daar is 'n getal bepaal. Daar is ook 'n getal bepaal in ons land, in Amerika, in die hele res van die wêreld. Dit is ons roeping as kinders van die Here dat ons bid dat die volle getal kom. So dis my eerste afleiding. Die tweede afleiding wat ek maak. Ons ken nie martelaarskap hier in die Weste nie, maar dis 'n gegewe. Johannes 13 vers 38. Sal jy jou lewe vir my aflê, vra Jesus vir Petrus. Ek verseker jou, nog voor die haan kraai, sal jy my 3 keer verloën. Petrus, dink ek nie, het besef wat die Here Jesus daar sê nie. En die Here Jesus sê dit vir Petrus, maar hy sê dit in effek ook vir ons almal. Sal jy jou lewe vir my aflê? Kom ons maak seker, waar ons staan in ons verhouding met Jesus Christus, en hoe belangrik dit vir ons is. 1 Johannes 3 vers 16 sê, hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê, ons behoort ook ons lewens vir ons broers af te lê. Lukas 9 vers 23, toe het hy vir almal gesê, as iemand agter my aan my kom, moet hy homself verloën en elke dag sy kruis opneem en my volg. Vriende, ons mag nie speel met dit wat ons het in Jesus Christus nie, dit gaan 'n prys vra, mag die Here ons die krag gee en die openheid en die moed gee om dit te loop, dis 'n daaglikse ding, elke dag se kruis opneem en te loop agter Jesus Christus. En die derde ding, ons burgerskap is nie hier nie en ek sê dit om rede, hierdie versie wat ek nou gaan lees, Filippense 3 vers 20, om rede hierdie versie vir daai mense 'n besonderse betekenis en ek wil amper sê dieper betekenis het as wat dit vir u en vir my het wat in vryheid nog lewe. Ons is burgers van die hemel, van waar af ons ook die Here Jesus Christus as verlosser ontvang. Ons burgerskap is met ander woorde in die hemel. Kan nie dink wat 'n vertroosting dit bring vir daai mense, maar dan moet ons altyd ook onthou dat as ek dan sê nou maar doodgemaak word om dan 'n burger van die hemel te word, dat hier agter mense agterbly, vrou en kinders wat bitter swaar kry. So ons moet regtig bid dat die Here se wysheid en die Here se wil in alle opsigte op sy manier geskied. Die vierde afleiding is 'n blik, ek noem dit 'n blik op tye wat vir die hele wêreld wag. Vriende, ek weet nie wat in ons land gaan gebeur in die toekoms nie. Maar dis 'n gegewe dat hier swaar tye kom. Ek het dit net nou gesê. Ek lees vir 2 Tessalonisense 2:7-8. Die geheime krag van die wetteloosheid is al aan die werk, maar die een wat die wettelose teehou moet eers uit die weg wees. Die ander vertaling sê uit die weg geruim word. En dan sal die wettelose self op die toneel verskyn, maar wanneer die Here Jesus kom, sal hy hom met die asem uit sy mond verdelg en deur die glans van sy verskyning vernietig. Vriende, die wettelose, iets hou die wettelose teë. Die woord sê hierso, dit moet eers uit die weg geruim word. En daar is net een wat die wettelose, want die wettelose in hierdie sin is die antichrist. Daar is net een wat hom kan teehou en dis God self. Hoe doen hy, doen hy dit op hierdie aarde? Hy doen dit deur sy gees. Waar is sy gees? In die kinders van die Here. So, die implikasie is ook hier dat ons gaan weggeneem word en as ons weggeneem word by die wegraping, dan kom die wetteloosheid in al sy, geweldige
verskrikking af oor hierdie wereld. So as ek sê, dis 'n blik op die tye wat vir die wereld wag, dan dink ek, en dis Pieter van der Merwe wat het sê, ek kan nie uit die woord uit bevestig, maar dat die Here dit toelaat in sy grootheid en in sy almag. Ons weet nie hoekom nie, maar dat hy dit toelaat, dat goed soos in Afghanistan gebeur. Dit kan nie daar gebeur as die Here dit nie toelaat nie. Hy is die Here. Maar dat hy dit toelaat sodat ons 'n kykie kan hê hoe lyk dit wanneer die wettelose oorgeneem het. Vriende, mag die Here daar verlossing bring, mag hy ons oë oopmaak dat ons daarna kyk met wysheid en ook dit onthou. Ja, dit kan met ons gebeur. Ek weet nie wat vorentoe in die land gaan gebeur nie. Ons het onlangs gesien wat oornag in KwaZulu-Natal en in Gauteng gebeur. Dit mag weer gebeur. Ek weet nie. Die Here is in beheer. Ons bly sy kinders. En ons kyk na al hierdie dinge op grond van wat die woord sê, en ons prys die Here vir sy gees wat in ons is, en die gees wat ons lei in die waarheid. Die vyfde ding wat ek wil noem, dis nie soseer 'n afleiding nie, is 'n opmerking wat ek net wil maak, rondom die gebed in Johannes 17, wat die Here Jesus gebid het, vir sy vader, met die fokus op ons, op die kerk, op u en my. Hy sê hierdie dinge, onder andere, ek lees van vers 14 af, ek het die woord aan hulle gegee en die wereld haat hulle, omdat hulle nie tot die wereld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wereld behoort nie. Ek bid nie dat hulle die wereld uit moet wegneem, maar dat hulle van die bose, die ander vertaling sê evil, die Engelse vertalings, dat hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wereld, net soos ek ook nie tot die wereld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. Die woord is die waarheid. Kom ons vat hierdie gebed en ons bid dit af oor daardie mense in Afghanistan. Dan die laaste afleiding wat ek wil maak net, is die hele ding van die uitsien na sy koms. Maar ons is burgers, Filippense 3 vers 20, van die hemel, van waar af ons ook Jesus Christus as verlosser verwag. 2 Timoteus 4 vers 8, nou wag die oorwinnaarskroon vir my die lewe by God. Op die dag wat hy weer kom, sal die Here die regverdige regter dit vir my gee. Nie net vir my nie, maar vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Vriende, hierdie selfe beginsel geld in 'n hele klompie verse. Ek gaan dit nie nou haal nie, terwille van tyd nie. Die beginsel is hy kom haal die wat uitsien na sy koms. Jy kan gerus Romeine, 'n hele stukkie tussen vers 18 en 23 hiermee te doen, ek haal net 'n stukkie uit vers 23 aan. Ons sien daarna uit dat God sal bekend maak, dat hy ons as sy kinders aangeneem het, hy sal ons van die verganklikheid bevry. Vriende, kan nie dink watter troos met skrif soos hierdie vir daai mense bring. Nou wil ek net iets sê oor die Bybel. Is vir hulle, en dit het my informant my vertel, dis vir hulle 'n fisiese begeerte om die fisiese Bybel in hulle hande te kan hou. Dis 'n heilige ding om het in hulle hande kan hou, juis omdat het so skaars is. En die behou of die besit van 'n Bybel kan jou dood beteken. Die evangelie is wel beskikbaar deur, jy weet, selfone. Ek meen, meeste mense het deesdae selfone. Maar nou verstaan ek, in die week het ek weer gehoor hoe selfone gefyn kan word deur die owerhede, of daar nie dalk, jy weet, 'n aflaai van die Bybel is of Bybeldele nie. So selfs dit raak gevaarlik. Kom ons hê dit net in ons agterkoppe as ons na hierdie goed kyk. Vriende, ek sluit af met Openbaring 12 vers 11, is 'n skrif wat my vrou vir my gegee het, en ek dink dit het so 'n besonderse betekenis hier. Hulle het self die oorwinning oor hom behaal, danksy die bloed van die lam. En die boodskap waarvan hulle getuig het, dit is die kinders van die Here. En hulle het lewens so lief gehad, dat hulle onwillig was om vir hom te sterwe nie. Vriende, dit geld vir die Afghane, dit geld vir soveel kinders van die Here wat vandag in doodsgevaar is. Dit moet ons aanspoor om nooit op te hou bid nie, om daardie mense in voor die Here op te dra, ek wil sê daagliks, en die Here te vertrou dat sy wysheid in hulle bly en dat sy geloof nooit afkoel nie, maar groei, soos die getalle in die kerk groei, want as die geloof in kinders van die Here toeneem, dan groei die kerk. Kom ons bid saam. Here, ek prys U vir wat ek
wat ons nou met mekaar kon deel. Here, en ek gebruik hierdie geleentheid nou om te bid vir ons broers en susters daar in Afghanistan en in ander werelddele wat waarlike verdrukking en vervolging ervaar, wat martelare is, omdat hulle u naam bely. Here, ek vra vanoggend, seën hulle met u teenwoordigheid. Dankie dat u gees in hulle is. Mag hulle fisies bewus wees van u gees. Gee hulle wysheid in situasies. Bid vir die leiers. Here, wat leiding moet gee in moeilike omstandighede. Ons bid vir mense wat vandag alleen is, kinders, 'n ma, jy weet, 'n vrou, 'n man. Ons bid vir hulle wat hulle geliefdes verloor het omdat hulle u gedien het. Mag u naam verheerlik word. Mag u vrede hulle harte beheers. In Jesus Christus vra ons dit. Amen. Seën en vrede vir julle.